Goeiedag, ek is Johan Brits van Focus Deo. Nou by die kerk het ons baie sulke bokse en ek wil vir jou vertel hoe goed die Here vir ons is. Ek sukkel met 'n plak is dood, meer as 'n maand lank. En ek kry nie die fout nie, ek maak hierdie bord oop, ek toets elke draad, ek kry nie die fout nie, ek weet nie wat fout is nie, alles werk, maar die plaks werk nie. Ek gaan sien 'n elektriesien, hy sê my klim in die dak in, daar moet in die dak 'n los koneksie wees. Nou as ek in die dak in, ek soek die los koneksie, ek kry dit nie. En ek kom staan weer hierso, en ek begin te bid, en ek sê, Jesus, help my asseblief. Help my, wys my die fout. En terwyl ek bid, ervaar ek, ek my skoonpa bel, hy is elektriesien, nou bel ek hom, hy bly in Johannesburg. Hy sê vir my, maar hoe moet ek jou help? Ek is nie daar nie. Ek sê, pa, maar ek verduidelik, ek verstaan nie die drade nie, help my. En hy sê vir my, Johan, daar moet 'n los draad wees. En terwyl ek met hom praat, sien ek die los koneksie. Hier is 'n los koneksie. En ek sê, ek ken die fout. Hy sê, ek sê, hier is die fout. En weet jy, ek in agreement hier geloop en gekyk, ons kry nie die fout nie. En die oomblik toe ek bid en ek vra, Jesus, help my, toe wys hy my die fout. Nou wil ek jou vandag vra, wil jy nie 'n bietjie gaan vra, Jesus, help my asseblief, as jy 'n probleem het? Ons vra so, Here, help my, dan doen ons eie ding, en ons maak wat ons wil, en wat ons nog steeds ding goed is. Dalk moet jy vra, Here, help my, en 'n oomblik stil bly en wag en hoor dit wat jy in jou hart ervaar het. Net die oomblik dat my skoonpa bel, dit sit net die volgende ding in aksie. Dalk vra jy, help my met my man, help my met my vrou, dan luister jy en jy doen dit wat jy ervaar hier binnen in jou hart. Help my met my kinders, dan doen jy wat die Here sê. Dalk sit jy by die werk en daar is 'n fout en jy weet nie hoe om dit reg te maak nie. Dan bid jy en vra, help my asseblief. Weet jy, hy wil ons help. Die Heilige Gees is ons helper. Jesus is my vriend, hy wil my help. So vra hom vir help, hy sal jou help. Dankie dat jy luister, jy's 'n great blessing.